So die Jode hoor Sagaria 9, die Romeine hoor hier's 'n koning op pad en die Jode sê Hosanna, wat letterlik beteken, skryf dit vir jou neer, red ons. So wat hulle heeltyd sê is red ons, vir wat? Van daai ouens. Nie vir Here red my nie. Lukas skryf verder oor hierdie gedeelte, Lukas 19 vers 41, 'n baie interessante vers. Hy sê toe hy, dis nou Jesus, naby die stad kom en hy sien die stad, het hy oor haar gehuil. Die Griekse woord is klaio wat beteken to wail aloud. Hy het gesnik. Terwyl hulle juig en vir die tydelike opgewonde is, breek Jesus se hart terwyl hy so oor hulle almal kyk. Jesus sê as jy maar op hierdie dag die dinge besef het wat vir jou vrede bring. Maar nou is dit vir jou oë verberg. Hoekom? Want alwaarin hulle belangstel is die tydelike. Here, kom verander net hierdie situasie van ons. As U werklik God is, verander hierdie klomp, want hierdie regering is boos. Maar die belofte van vrede, dit wat ons in God kan ontdek, dit mis ons. Jesus sit daar en sy hart breek wanneer hy na die mense kyk, want hierdie selfde mense sou oor 'n paar dae sê kruisig hom. Van red ons Here na kruisig hom, maak hom dood. Dieselfde mense.